Goeiemôre, liewe vriende, op hierdie Menseregte dag. Ja, menseregte. Mense wat so op hulle menseregte staat maak, nee. Daar is 'n wêreldse verskil tussen die wêreldse mense se siening van menseregte en die gelowige se siening van menseregte. Maar weet jy, die Here Jesus het vir ons ook menseregte gegee. Hy sê vir ons in sy woord, julle het die regte, die reg om kinders van God genoem te word, die wat in hom glo. En dit is waar ons regte lê, in die geloof in Jesus Christus. Dit is lekker lang naweek ook. Baie mense het hierdie laaste geleentheid wat ons kry voor die winter, het mense gebruik om dan 'n bietjie weg te gaan, miskien te gaan kamp, of sommer net bietjie uit te kom in die natuur, of waarheen ook al, terwyl dit nou nog redelik warm is. En ons hoop dat as u dalk een van die gelukkiges is en ingeskakel is op die diens, dat dit vir u ook 'n vreugdevolle dag sal wees en dat u lekker sal uitrus. Gelukkig weet ons ook dat met die Here is ons nooit alleen nie. Ons vat hom oral met ons saam, want hy het beloof, hy sal by ons wees, waar ons ook al gaan. Kom, ons raak dan net stil voor die Here en ons verootmoedig onsself in gebed. Aan God, die goeie en enigste heerser, die koning van die konings en die Here van die heersers, hy wat alleen onsterflikheid besit, hy wat ontoeganklike lig bewoon, hy wat deur geen mens gesien is of gesien kan word nie. Aan hom kom toe die eer en die heerlikheid en die ewige mag. Amen. Geliefdes, ons God is 'n liefdevolle Vader wat hom daarin verheug wanneer sy kinders voor hom verskyn en hom aanbid. Daarom groet die drie-enige God ons ook wanneer hy sê, en dit is die Joodse groet van daardie tyd, Shalom, genade en vrede vir julle, van my julle Vader, en van Jesus Christus my Seun, en van my Heilige Gees, julle trooster. Geliefdes, kom ons beantwoord die groet van die Here met die sing van 'n loflied. Ons loflied kom uit lied 190 en dit is so 'n pragtige en 'n bekende lied wat ons hartlik saam kan sing. Grote God, aan u die eer, heerlik is waar u regeer. Hemels is u majesteit, heilig u geregtigheid. Kom ons sing daarvan die eerste, tweede en derde verse. Heilig wie
Ons skriflesing, geliefdes, kom vanmôre nie direk waar ons die voetspore van die Here Jesus volg op sy lydensweg, nie uit die evangelies nie, maar wel uit een van Paulus se briewe, naamlik sy eerste brief van die Korintiërs, die eerste hoofstuk, en ons gaan daar vanaf vers 18 tot en met vers 31 lees. Maar kom ons raak net stil in aanbidding voor die Here en ook in afhanklikheid en vra dat hy deur sy Gees ons sal bystaan om dan ook sy woord te kan hoor, homself te kan hoor agter 'n prediker se stem. Wees maar net stil tot God, o my siel, want van hom is jou verwagting. Ja, Here, hierdie Sondagoggenduur, waar dit stil is rondom ons, baie dankie vir die stilte. Ja, Here, U is 'n God van stilte. U wat vir Moses en vir Elia nie in 'n storm of in 'n vuur U mag kom wys het nie, maar juis in die stilte. Baie dankie dat ons ook met die stilte rondom ons bewus kan raak van U teenwoordigheid. Ag Here, dankie dat ons ook weet U wil met ons praat. En ja, U het in die verlede, sê U woord, het U baie keer en op baie maniere deur die profete gepraat met U volk, met U kinders. Maar in hierdie laaste dae het U met ons, met hulle gepraat en so ook met ons deur U woord, Here Jesus, wat vlees geword het. Daarom raak ons nou stil en wil ons luister na die boodskap wat U vanmôre vir ons wil laat hoor. Ons wag op U. Amen. Geliefdes, ek gaan vir u lees hier uit 1 Korintiërs 1 vanaf vers 18. Die boodskap van die kruis van Christus is wel onsin vir die wat verlore gaan. Maar vir ons wat gered word, is dit die krag van God. Daar staan tog geskrywe: die wysheid van die wyses sal ek vernietig en die geleerdheid van die geleerdes sal ek tot niet maak. Waar is die wysgeer van hierdie wêreld nou? Waar die skrifgeleerde? Waar die slim woordvoerder? Het God nie die wysheid van die wêreld tot onsin gemaak nie? Dit was die bedoeling van God in sy wysheid, dat die wêreld nie deur geleerdheid tot kennis sou kom nie, van God sou kom nie. Daarom het God in sy goedheid besluit om deur die prediking vir wat vir die wêreld onsin is, die te red wat glo. Die Jode vra wondertekens en die Grieke soek wysheid. Maar ons verkondig Christus wat gekruisig is. Vir die Jode is dit 'n aanstoot en vir die ander is dit onsin. Maar vir die wat deur God geroep is, Jode sowel as Grieke, is Christus die krag van God en die wysheid van God. Wat vir die wêreld die onsin van God is groter wysheid as die wysheid van mense. En wat vir die wêreld die swakheid van God is groter krag as die krag van mense. Dink maar net, broers, aan wat julle was toe julle geroep is. Volgens die opvatting van mense was daar nie baie geleerdes of baie invloedrykes of baie mense van aansien onder julle nie. En tog, wat vir die wêreld onsin is, het God uitgekies om die geleerdes te beskaam. Wat vir die wêreld swak is,
Wat vir die wêreld swak is, het God uitgekies om die sterkes te beskaam. En wat vir die wêreld sonder aansien of betekenis is, ja, wat niks is nie, het God uitgekies om wat iets is tot niet te maak. Geen mens het dus iets om op te roem voor God nie. Aan God is dit te danke dat julle met Christus verenig is. God het vir ons geword die wysheid wat van God kom, die vryspraak, die heiliging en die verlossing. Daarom, soos daar geskrywe staan, die wat wil roem, moet in die Here roem. Net tot sover ons skriflesing. Mag die Here dan nou ook deur sy woord met elkeen van ons praat. Weet jy, geliefdes, die Here Jesus het dikwels in gelykenisse of verhale daarvan gebruik gemaak om 'n besondere waarheid onder die aandag van sy disippels te bring. Soms het hulle dit nog steeds nie verstaan nie en moes hy die verhaal en sy betekenis vir hulle duideliker uitlê. Soos byvoorbeeld die gelykenis van die saaiër. Daarmee wou hy dit vir hulle so maklik as moontlik maak om gered te kan word. Daarteenoor het die skrifgeleerdes en die fariseërs dit vir hulle volgelinge moeilik gemaak, so moeilik as moontlik deur allerhande reëls en voorwaardes daar te stel, waaraan hulle moes voldoen om as opregte Jood gereken te word. Behalwe die wet wat hulle streng moes gehoorsaam en wat vir alle tye gegeld het, het hulle belaglikhede daarby gevoeg. Een wat ons nou eintlik oor kan lag, is dat jy nie op 'n Sabbatdag met skoene mag loop wat spykers onder in die sool in het nie. Want as een van daardie spykertjies sou loskom en dit versteur die grond, dan ploeg jy. So belaglik het hulle hierdie toegang tot die woord van die Here gemaak en toegang tot God gemaak. Die evangelie is heeltemal anders. Luister na die eenvoudige waarheid van Johannes 3 vers 16. Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Elke mens is vir God kosbaar. God wil nie toesien dat een mens verlore gaan nie. En daarom het hy dit vir ons as swakkelinge so maklik as moontlik en so eenvoudig as moontlik gemaak. Daar word vertel van 'n teologiese professor wat afgetree het. En toe hy die dag aftree, toe moes hy 'n toespraak hou oor die belangrikste ding wat hy in sy loopbaan geleer het. En sy antwoord aan die gehoor was, die belangrikste wat ek geleer het in my lewe, was, Jesus loves me. Yes, I know, for the Bible tells me so. Little ones to him belong. They are weak, but he is strong.
En geliefdes, dis die eenvoud van die evangelie. Maar dit is tegelyk ook die krag van die evangelie. Sodat selfs die eenvoudigste mens en selfs 'n kind dit kan verstaan. Glo in die Here Jesus en jy sal gered word, sê Paulus aan die hoofman Cornelius in Handelinge 16. Daarom is ons tema vir ons oordenking vandag die kruisevangelie, struikelblok vir die wyse, maar trapblok vir die eenvoudige. Weet jy, die evangelie, alhoewel dit so eenvoudig is daar slim en geleerde mense wat dit nie kan verstaan nie. Die evangelie is juis in sy eenvoud so ingewikkeld, soos ons sê, dat mense dit nie kan verstaan of nie kan aanvaar nie. Paulus skryf hier aan die Korintiërs, Korinte wat 'n kosmopolitiese, maar daarom 'n hoogs verdeelde gemeente en 'n gemeenskap was, wat bestaan het uit Jode en Grieke in die stad Korinte. Jode en Grieke wat tot geloof in Jesus Christus gekom het tydens Paulus se tweede sendingreis. Die meerderheid van die gemeente het bestaan uit Grieke, maar daar was ook Jode wat destyds oor die hele Romeinse ryk versprei het, nadat keiser Nero die Jode verbied het om in Rome te mag woon. En daarom was dit 'n hoogs uiteenlopende gemeente. Die Grieke in hulle tradisie het hulle beywer vir wysheid. Hulle wou weet waarin bestaan wysheid. Die Jode daarenteen het hulle beywer vir die navolging van die wet. En nou kom Paulus en hy verkondig Christus. Waarom was dit vir die Grieke moeilik om Jesus te aanvaar? Dit was nie vir hulle maklik die gedagte van 'n verlosser wat deur die dood verlossing bring nie. Want die dood is vernedering of neerlag, nie oorwinning nie. Boonop kon hulle nie glo dat 'n liggaam wat tegnies gesproke bietjie meer as 2 dae, maar volgens die Joodse telwyse, kumulatiewe telwyse, 3 dae gereken was, want elke gedeelte van 'n dag is gereken as 'n dag. 3 dae reeds dood was, weer lewend kon word nie. Aan die ander kant was daar die Jode vir wie Jesus ook nie aanvaarbaar was nie. Hulle verwagting van 'n Messias was 'n magtige heerser wat in glorie sy heerskappy sou kom voer. Nie 'n nederige dienskneg wat met die gepeupel meng, die onreines aanraak en mense gesond maak en dooies uit die dood opwek nie. Wat die Jode in Jerusalem veral ook
daartoe bygedra dat Jesus gekruisig is, was dat hy in sy hoedanigheid as mens sonde kon vergewe. En dit was vir onaanvaarbaar, want volgens hulle opvatting is dit net God wat sonde kan vergewe. En daarom het hulle nie die goddelikheid van Jesus aanvaar nie. Paulus skryf egter nou aan die gelowiges in Korinthe, nadat hy daar uit Korinthe moes vlug, juis oor sy leerstellings, wat begin twyfel het aan dit wat Paulus met sy verblyf in die gemeente Korinthe geleer het. Die Grieke en die Jode in die gemeenskap het met die gemeente beïnvloed en verwar. Maar dan kom Paulus met die slim redenasie dat juis dit wat hulle reken as hulle wysheid, hulle swakheid en hulle dwaasheid is. Vers 25 sê, wat vir die wêreld die onsin van God is groter wysheid as die wysheid van mense. En wat vir die wêreld die swakheid van God is groter krag as die krag van mense. Dit wat vir die mens die dwaasheid van God is dus juis hulle dwaasheid. Dit wat die mens reken as hulle as God se swakheid, dit was juis hulle swakheid, omdat hulle nie glo nie. Hulle maak staat op hulle eie kennis, op hulle eie wysheid. Maar hulle hou nie met rekening met God, wat vir die mens onwaarskynlik en onmoontlik is, vir God moontlik is nie. Want vir God is alles moontlik. Weet jy, ons leef ook vandag in 'n wêreld waarin die mens so op sy eie wysheid en intellek en vermoëns staat maak. Kom ons noem maar net die voorbeeld van die fantastiese ontwikkeling van medisyne soos penicillin, antibiotikas en dies meer, wat die lewensverwagting van die mens met baie jare verhoog het, sodat wetenskaplikes reken dat die gemiddelde mens binnekort 100, 120 en 150 jaar kan oud word. U het dit waarskynlik ook gehoor dat daar gesê is dat die mens wat al 200 jaar kan oud word, reeds gebore is. Maar toe kom 'n klein virusie, 'n klein onsigbare goggaatjie, of dit nou deur mense in 'n laboratorium vervaardig is, gemaak is, en of dit nou afkomstig is van 'n dier. En hierdie klein goggaatjie bring 'n hele wêreld vir etlike maande tot stilstand. En dit is dan, wanneer ons as mense met al ons wysheid en met al die wetenskaplikes wat vir maande 24 uur per dag gewerk het om iets te vervaardig om hierdie klein goggaatjie dood te maak en die mens van die gevolge daarvan te verlos.
is dit vandag nog nie eens seker of hulle by 'n permanente oplossing gekom het nie. Die mens wat dink hy is slim, moet uiteindelik maar weer buig voor die almag van God. Kom ons gaan kyk in die tweede plek na die logika vir die eenvoudige. 1 Korintiërs 1 vers 18 sê, die boodskap van die kruis van Christus is wel onsin vir die wat verlore gaan, maar vir ons wat gered word, is dit die krag van God. En in verse 22 tot 24 sê Paulus, die Jode vra wondertekens en die Grieke soek wysheid. Maar ons verkondig Christus wat gekruisig is. Vir die Jode is dit onsin, maar vir die wat daardeur geroep is, Jode sowel as Grieke, is Christus die krag van God en die wysheid van God. Die feit dat Jesus verkies het om eerder die skande van die kruisdood te kies bo die aansien van mense, dit het vir die Christendom die ereteken geword. Die teken van die verfoeilike kruis. Die kruisdood was nie alleen die vernederendste dood van alle teregstellings nie, maar ook die pynlikste. Deur magteloos aan hande en voete, daar aan 'n kruis, nie met toue vasgemaak te word nie, maar met penne deur die gewrigte in die hout ingedryf te word, wat die spiere so beskadig het, dat die kruiseling hom nie aan op sy voete kon stut, of aan sy arms kon optrek, om beter asem te haal nie. Nee, met sy volle gewig het hy daar aan die kruis gehang en is sy borskas so in mekaar getrek en in mekaar gedruk dat sy vermoë om asem te haal gestrem is. En uiteindelik het hy benewens die bloedverlies aan sy wonde versmoor as gevolg aan 'n gebrek aan suurstof, omdat die kapasiteit van sy longe so beperk is. Voeg daarbey die dehydrasie deur die son wat vir 'n hele dag lank van omtrent 9 uur waar hulle gekruisig is tot laatmiddag deur die son gebrand is en die slagoffers ontwater het. Dus die verfoeilikste en die wreedste manier waaraan 'n mens blootgestel kon word. Vir jou en vir my het Jesus die kruis gekies, die moeilikste pad. Vir jou en vir my het hy hom daar aan 'n kruis laat hang om versoening te doen vir ons sonde. Hy, die onskuldige wat niks verkeerd gedoen het om dit te verdien nie. Die onskuldige vir ons, die skuldiges. Tegelyk die dwaasheid van die kruis, dit wat vir mense onaanvaarbaar was. Maar juist dit was die wysheid van God. Want daar was geen ander manier waarop daar versoening gedoen kon word vir die sonde van die wêreld nie. Nie die Joodse manier van teregstelling, naamlik steniging nie. Steniging wat ook 'n wrede, vernederende en pynlike dood was. Maar kruisiging, die Romeinse manier
van teleurstelling, die destyds internasionale manier van teregstelling. Omdat God sy liefde nie net beperk wou hou tot Israel nie, maar dat hy dit wou uitbrei na die hele wêreld toe. En daarom het hy dit gedoen, sodat ek en jy, wat nie Jode is nie, dat ons ook daarbey ingesluit kan word. Ons kom laastens by die wysheid dan van geloof. God se manier van doen is daarom die beste en die wysste manier van doen. Al is dit in die oë van baie mense dwaas. En al is daar vandag honderde, duisende en selfs miljoene mense vir wie sake soos die maagdelike geboorte van Jesus en die opstanding van Jesus onaanvaarbaar is, omdat dit onwetenskaplik is, omdat dit volgens die geboorte van Jesus 'n mite, die geboorte van 'n pragtige ou klein babietjie wat so opgehemel word. Vir baie mense is dit 'n storie. Al word hierdie twee leerstukke ook vandag selfs deur teoloë betwyfel. Die mens wat hierdie dwaasheid begaan om die onmoontlike en die onwaarskynlike te glo, is dit wysheid. Die wysheid wat redding bring. Die wysheid wat uitloop op die ewige lewe. Hoor wat sê die apostel Johannes in Johannes 1 vers 12. En dit sluit aan by wat ek heel aanvanklik gesê het. Aan almal wat hom aangeneem het, die wat in hom glo, het hy die reg gegee om kinders van God te word. Hulle is dit nie van nature nie, nie deur die drang van 'n mens of die besluit van 'n man nie, maar hulle is uit God gebore. En Paulus sê ook in 1 Korintiërs 1 vers 30, aan God is dit te danke dat julle met Christus verenig is. Hy het vir ons geword die wysheid wat van God kom, die vryspraak, die heiliging en die verlossing. Daarom sluit hy hierdie hoofstuk af deur te sê, soos daar geskrywe staan, die wat wil roem, moet in die Here roem. My en jou geloof in Jesus Christus, geliefdes, is dus nie ons prestasie nie. Dit is God se genade, wat vir ons in staat stel om dit wat vir die wêreld onaanvaarbaar is, te kan glo. Want daarin lê ons verlossing. Mag die Here dan ook in hierdie Paastyd wat ons binnekort binnegaan, dat hierdie dwaasheid van God jou en my wysheid sal wees. Amen. Kom ons dank. Baie dankie, Here Jesus, dat U die verborgenheid van U evangelie aan eenvoudige mense kom openbaar het.
Baie dankie dat dit ook by ons uitgekom het. En Here, dankie dat U ook vir ons die genade gegee het om dit te kan glo. Ja, Here, ons gaan binnekort, oor 2 weke, selfs gaan ons U dood gedenk. Dit wat vir die Grieke vernedering is, maar juis vir ons wysheid is. Dankie dat U Uself opgeoffer het, ten volle opgeoffer het, Here. Dat U U hemelse heerlikheid prysgegee het en mens geword het, om deur mense ook verwerp te word en bespoeg en bespot te word. Maar baie dankie dat U ook aan ons gedink het, toe U daar aan 'n kruis gehang het. Here, gee vir ons genade, dat ons dit kan glo, met ons hele hart, en met ons hele siel, en met ons hele verstand, en met al ons krag. Uit onsself is ons nie daartoe in staat nie. Daarom bid ons dit, in die naam van Jesus Christus, ons Here. Amen. Liefdes, kom ons sluit af met die woorde van wat ek in die inleiding reeds genoem het, die woorde wat ons ook as kinders geleer het, in die kinderkrans en in die sondagskool, pragtige ou Halleluja lied, lied 543, ons het hom leer ken as Here Jesus, Jesus min my, salig lot. Here Jesus, ek is klein, maak U self my lewe rein. Laat ek altyd van U leer, laat ek groot word tot U eer. Kom ons sing daarvan ook al 3 die verse. Ek is klein, maak U self my lewe rein. Laat ek altyd van U leer, laat ek groot word tot U eer. O Jesus, neem my, o Jesus, lei my, o Jesus, sterk my en vorm my tot U eer. O Verlosser, maak my sterk, vlytig om vir U te werk. Laat my tog gehoorsaam bly, altyd gaan waar U my lei. O Jesus, neem my, o Jesus, lei my, o Jesus, sterk my en vorm my tot U eer. Eiland, laat my nooit vergeet, dat U alles van my weet. Al is niemand ook by my, sal U Here by my bly. O Jesus, neem my, o Jesus, lei my, o Jesus, sterk my en vorm my tot U eer. Geliefdes, ek wil vir U uitstuur met hierdie eenvoudige boodskap van die kruis. In 'n wêreld vir wie dit dwaasheid is, maar vir ons met die wete van wysheid. Mag God
die bron van hoop, julle deur julle geloof en met alle vreugde en vrede vervul, sodat julle hoop al sterker kan word deur die krag van die Heilige Gees. Amen.